Ek en die Agrimag span is hier so by Staanplaas E7. Ek staan hier so met Frans. Frans, dankie dat jy tyd gemaak het. Ons is nou by julle boonste staanplaas gewees, maar ons is hier so nou vir 'n spesifieke rede. Voordat jy vir ons 'n bietjie meer vertel van die Shred Select en natuurlik die tafel wat soveel aandag trek hier agter ons. Ek sien julle het spesifieke aanboddings gedurende Nampo. Wat presies behels dit? Willem, dis eintlik maar ons pryse is spesiaal, maar ons het ook 'n voorseisoen aanbieding wat ons nou gaan beskikbaar maak, wat ons hier tot einde van Junie gaan beskikbaar hou vir die kliënte, want almal wil eers stroop om te sien wat gebeur in die nuwe seisoen. So ons gaan probeer kyk op daai voorseisoenbestellings om 'n goeie prys te beding. Ja, fantasties. Ek dink daar's baie boere wat bly is daaroor. Vertel vir ons van hierdie Shred Select. Shred Select, Venstino het die patentreg nou op hom. Jy sal sien dit is soos op ons Eagle, gewone Eagle. Hy het vier slats op die inneemkettings en dan het hy die Shred Select aan die agterkant wat basies jou materiaal baie fyner sny. Hier agter ons is die sonneblomtafel. Nou Frans, jy het 'n oplossing vir letterlik elke liewe graansoort wat beskikbaar is. Maar gee vir ons 'n bietjie meer inligting oor hierdie ouetjie wat hierso is. Willem, ja, ons het die Fantini sonneblomtafels. Hulle kom uit Italië uit. Ons voer hulle al vir die laaste 7, 8 jaar in. En ja, ons kry hulle nou van 'n 6.5 meter tot en met 'n 12 meter. Baie goeie tafel, min onderhoud. En dis eintlik maar die ding wat jy soek. Eenvoudige tafel en min instandhouding en jy kan al die ry, jy weet, enige rywyte kan jy met hom stroop. Spesifieke goed wat uitstaan en terugvoer van die boere af wat hulle gebruik. Hy draai baie lig, sy ligte tafel en ja, hy stroop maar net baie lekker. Frans, jy praat nou van die Rolls-Royce tafel nou. Die Wens trek baie aandag. Vergee vir ons meer inligting oor hom. Vir watse tipe gebruiker sal nou spesifiek na hierdie model kyk? Weet jy, Venstino het nogal geluister toe ons praat, want baie boere vra vir ons, hoor hierso, hulle soek bietjie versterkings of sluitplate hier aan die kante. Hulle die kettings is 'n bietjie dikker gemaak en dan het hy daai Shred Select hier op hierdie tafel wat jou materiaal baie meer afbreek, vinniger opsny en baie fyner maak. Maar jy het ook die opsie nog steeds van die gewone Eagle lemme as jy minder wil fyn materiaal hê. En dan het die tafels is een van sy sterkpunte, dink ek, is hierdie bonnets wat 'n bietjie skerper is vir materiaal wat jy op jou bonnets gaan lê tydens die stroopproses. Daar's nou tot 'n shock onder jou bonnets, so dit is net Omtrent hy aan is alles gedink. Regtig, hulle het omtrent aan alles gedink. Hy het nog net nie 'n bottel oopmaker nie. Wel, ek dink volgende jaar sal hy seker met ene kom. Ons gaan vra daarvoor. Dankie. Nibou het 'n groot verskeidenheid van toerusting. Nou Frans, vertel ons net van hierdie saw hier agter ons. Dit is nogal 'n merkwaardige en indrukwekkende Dit masjien is wat 'n jy hierso indrukwekkende opgekoppel het. masjien. Nibou het hierdie saws, ons bring hulle al so rukkie in. So daar's drie verskillende tipes wat jy mee bome kan sny en trim. Jy kan roosbome ook met hom trim, maar ons het nog nie sulke groot rose nie. Maar baie in die pekannete, wat die saw eintlik baie maklik maak, is hy kan tilt. Jy kry hoogte soos wat op hierdie ene is. Verskillende posisies kan jy sny wat als maar net jou effektiwiteit weer eens probeer. Ons probeer net met alles effektiwiteit beter kry op enige plaas, kostes afdryf. Daar's drie verskillende soorte in hulle. Ons het ook 'n saag wat onder net kan sny. So hy breek weg by die pale, so hy gaan niks, jou nette gaan nie op die grond lê as hy daar deur is nie. En ja, wat baie baie tyd spandeer, ag, spaar. Spaar, ja. Wat die saag ook baie goed maak, hy werk nie van die trekker se hidrolies af nie. Hy het sy eie power pack op die agterkant wat van die PTO afdryf. So jou trekker is basies, sy hidrolika word nie warm nie, alles is op die masjien. En hy word met 'n joystick in die kajuit beheer. Gemaklik. Baie Gemaklik. gemaklik. Maar Frans, baie dankie vir die tyd dat julle vir ons gegee het om hierso bietjie net te kom hoor wat het julle te sien hierdie jaar by Nampo. En vir die van julle wat dit gemis het, julle bestellings, julle gaan die pryse vashou Junie. Ja, op voorseisoen bestellings wat nog moet inkom, gaan ons spesiale pryse maak tot einde Junie. Frans, dankie vir jou tyd. Ek waardeer, sterkte vir die skou. Baie dankie, Willem. Mooi dag.